Daar is hierdie ongelooflike skildery in een van die kunstmuseums in Londen. Een skildery van die Italiaanse Renaissance kunstenaar Filippino Lippi. Hierdie mooi olie skildery van Christus wat deur sy ma vasgehou word. Een van die bekende Britse kunstkenners, Robert Cumming, vertel dan van een dag toe hy na daardie kunstgalerij toe gegaan het. En voor daardie skilderij net gaan staan het en net vir dit gekyk het. En al kon hy die verf en die kwastegniek waardeer en die kleurverf wat gebruik is, het hy vertel en geskryf, want daar is iets fout met die skilderij. Die manier waarop die ma haar baba vasthou, die berge in die achtergrond, iets is net nie reg nie. En hy daar gestaan, lank daar gestaan, en het was een baie besige dag in die kunsgalerij, en toe kom hierdie gedagte by hom op. Wat as hierdie skildery nooit bedoel was om in 'n kunsgalerij te hang nie? Wat as hierdie skildery bedoel was om te hang in 'n plek van aanbidding? So hierdie kunstkenner, mooi aangetrek, baie bekend, doen toe iets wat hy sê hy nog nooit voorheen in sy lewe gedoen het nie. Hy gaan af en gaan staan op sy knie in die galery voor al die mense en hy gaan af op sy knie voor hierdie skildery en hy kyk op. En dit verander alles. Hy besef toe hierdie is nie 'n skildery waarvoor men staan en waarvoor men staar nie. Dit is 'n skildery wat bedoel is om gesien te word deur die oë van aanbidding. Vanuit daardie posisie op sy knie, soos hy opgekyk het, het alles van die skildery verander. Maria het die baba styf vasgehou, die berge was in die agtergrond, alles was mooi, want hy het sy posisie verander. Sy houding verander. Dis my gebed vir ons hierdie jaar. Ons kan staan en staar na ons wêreld en alles sien wat verkeerd is. Maar hoe sal dit jou lewe verander? Hoe sal dit my lewe verander as ons eerder na ons wêreld kyk uit 'n posisie van aanbidding? As ons op ons knieë gaan elke dag, sal ons dan begin om hierdie wêreld te sien deur die oë van Christus.